Goeiedag, lieve luisteraar. Die volgende vraag het baie in die afgelope tyd in my gemoed opgekom en is ook deur baie mense aan my gevra, hoe leef 'n kind van God met al die teenstrydighede van die lewe waarin ons onsself bevind? My naam is Herman Kok en ek is van Kroonstad en ek wil graag hê ons moet hierdie gedagtes bietjie oordink aan die hand van Romeine 8 vers 23 tot 25. En nie alleen dit nie, maar ons self ook wat die eersteling van die gees het, ons sig ook in ons self in afwachting van die aanneming tot kinders, namelijk die verlossing van ons lichaam. Want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word, is geen hoop nie. Want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. Hoe leef 'n kind van God met al die teenstrydighede? Aan die een kant is dit sulke goeie nuus. Ons is nuwe mense deur die werk van die Heilige Gees. Ons is nou kinders van God, ons is gered. Ja, ons het die Heilige Gees ontvang met die gawes wat hy graag uitdeel aan God se kinders. Soveel goeie nuus. Maar aan die ander kant, lewe ons nog in hierdie verganklike wêreld en is ons self steeds deel van hierdie verganklikheid. Ek sien elke oggend die nuwe grys hare wanneer ek in die spieël kyk. Ek voel dit as ek probeer oefen om fiks te bly en dit word elke jaar 'n bietjie moeiliker. Ek word ouer en swakker soos die tyd aangaan en daarmee saam kom die pyn van die menslike bestaan. Vriende wat besig is om te sterf. Familielede wat dalk met 'n siekte worstel. Nou is die vraag, kan daar nog iets wees soos pyn wat hoop inhou? Paulus gebruik die een voorbeeld wat dit so pragtig beskryf. Die sug waarvan Paulus hier praat is dieselfde sug waarmee die hele skepping sug in die verlange vir 'n nuwe begin. Dit is die sug van 'n swanger vrou, die geboorteproses het begin, en dit maak baie seer, maar tog is daar aan die einde van die pynlike proses die wonderlike ervaring van 'n nuwe geboorte, 'n nuwe lewe om oor opgewonde te wees. En so is dit presies ook met ons as gelowiges, terwille van daardie vooruitsig om die babietjie vas te hou wat die moeder het, het die vroue by die Here daardie onverstaanbare vermoë gekry om die geboortepyne te aanvaar en te verduur. Ons as gelowiges moet soos daardie vrou in kraam ook die pyne van die lewe ervaar. Paulus sê, ons is reeds nuwe mense wanneer ons die gees van God ontvang het, maar ons lewe nou in 'n stikkende wêreld. Daar is nog baie seer rondom ons, en ons word nie altyd daarvan gespaar nie. Ons sug en soms raak ons ook moedeloos. Maar al hierdie dinge is die geboorteproses van God se nuwe wêreld wat aanbreek wanneer Jesus Christus terugkom. Ons verstaan dit nog nie heeltemal nie, want ons kan dit mos nie sien nie. En daarom hou ons as gelowiges in geloof vas aan die beloftes van Jesus Christus. Ons het 'n vaste hoop dat die toekoms in sy hande is en dat daardie toekoms nuwe lewe inhou. Wanneer ons hoop in ons harte het, het ons die vermoë om met volharding vas te hou aan God en sy beloftes. Dit dra ons deur moeilike tye, want God sal ons op die regte tyd van die verganklikheid en die pyn daarvan bevry. Kom ons word stil voor die Here. Almagtige God en Hemelvader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om ook vandag rondom die woord te kan wees. En waar ons soms moedeloos en mat raak, sê U in die woord, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal vir julle rus gee. Dankie dat ons kan weet, deur die Gees is ons tot alles in staat. Lei ons, behoed en bewaar ons en dra ons, ook in die tyd wat voorlê. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.